Reg oor die wêreld het sy afgelope tyd het hulle Thanksgiving gevier. Dankbaarheid, en dit is so groot onderwerp om oor te praat. En weet jy, as ons na die Bybel gaan kyk, in 1 Tessalonisense 5 vers 18 sê Paulus: "Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle." So op die einde van die dag is dankbaarheid in alle omstandighede, met alles wat ons gebeur. As ons terugkyk na 2025, moet ons dankbaar wees, want dit is die wil van God vir my en vir jou. En weet jy wat, dankbaarheid is nie net 'n gevoel as dit goed gaan, en dit is 'n iets wat ons doen as dit vir ons uitwerk nie, as die lewe vir ons uitwerk nie. Weet jy wat, dis 'n besluit, is 'n geloofsbesluit om dankbaar te wees, maak nie saak wat met my gebeur nie, om dankbaar te wees. En Paulus is vir ons 'n fantastiese voorbeeld. Alles wat hy deurgegaan het, sê hy: wees in alles dankbaar, want dit is God se wil vir my en vir jou. En weet jy wat, dankbaarheid is so 'n groot kwessie vir God, dat hy hy het dit so bestem dat hy 10 melaatses gesond maak en net een kom terug en sê dankie daarvoor. En God stel 'n groot premie daaraan, aan dankbaarheid. En aan die einde van 25 kan ek en jy terugkyk en sê, waarlik God was vir ons goed. Ons is nog steeds in die lewe. Dit gaan met baie van ons gaan dit goed, ons het 'n groot mate van gesondheid. En weet jy wat, ons kan dankbaar wees. Ons kan dankbaar wees vir dit wat God vir ons gedoen het. Hy het ons dag na dag het hy ons deurgedra. En wanneer ek en jy dankbaar is, dan spreek ons gees dan uit dat God in beheer is. Maak nie saak wat met my en jou gebeur nie. Ons spreek 'n geloofswese uit. Ons spreek uit dat ons God wat ons aanbid is in beheer. En as ons dankbaar is, dan verander dit nie altyd die situasie nie, maar dit sê net dat my God in beheer is, ten spyte van die uitkoms van my situasie. En dankbaarheid is 'n sleutel. Dankbaarheid is 'n sleutel wat seëninge van God oopsluit, wat 'n ander perspektief in my hart oopsluit, ander manier hoe ek na die wêreld kyk en na die lewe kyk. As ek met dankbaarheid kan lewe, sal God my seën. En ek wil jou aanmoedig hier aan die einde van 2025, dat jy met dankbaarheid sal terugkyk en met dankbaarheid vorentoe sal kyk vir dit wat God vir jou gaan doen in 2026. Wees dankbaar en God gaan jou seën.